Môre my liefste Christeltjie, hoop dit gaan baie baie goed met jou. Verskoon my, ek kon nog nie 'n boodskap opgeneem het nie. Kan jy dalk een van my vorige programme net heruitsaai of dalk miskien vermarking doen of iets in my slot vandag? Ag, bid asseblief vir my dogter Angel Luke. Sy gaan deur 'n verskriklike pyn tyd. Dit is nie lekker met haar nie. Sy het gelê en huil tot ek was op met haar gewees tot 3:30 vanoggend gewees. Ek het selfs verslaap. Ek is laat vir werk. Ek is nou eers besig om werk toe te ry. So ag my darling, jammer oor dit. Ek moet maar net 'n plan daarvan maak om vir jou 2 of 3 ekstra boodskapies op te neem wat jy kan hê in gevalle soos hierdie. So ag, vergewe my nou maar vandag dat ek nou nie my verpligtinge nagekom het nie, maar wees maar net lief vir my. Akka Christeltjie, lekker dagie.